Goeiedag en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam. Ons is hier in die boek Spreuke, Spreuke 17:21, die wysheid van die lewe. Hoor wat sê hy? Dit is nie lekker vir ouers as 'n kind die Here verwerp en nie weet hoe om reg te leef nie. Dit maak hulle diep ongelukkig. Wel, eersens wil ek sê, jou keuse om die Here te dien of nie te dien nie, het 'n effek op ander mense. Sien jy dit? Hy sê hier, is nie vir ouers lekker as 'n kind nie die Here dien nie. Dis 'n preek op sy eie daai, né? Wat kan ouers doen en hoe kan ouers met hulle kinders praat en alles, maar ek dink hier's net iets, die dieper boodskap vir my is, die manier hoe jy die Here dien of nie dien nie, het 'n effek op ander mense. As 'n kind nie die Here dien nie, dit het 'n effek op sy ouers. As jy nie die Here voluit dien nie, dit het 'n effek op die mense om jou. Jy sien, ons leef nooit net vir onsself nie. Ons lewe is nie in 'n vakuum nie. Ons lewe het altyd 'n effek, 'n ripple effek op ander mense. So wees versigtig hoe jy die Here dien. Wees versigtig wat jy sê, hoe jy leef. En dien die Here met volheid en dit sal 'n positiewe ripple effek hê. Dit sal 'n opgewonde ripple effek hê. Jy sal ander mense se lewens aanraak en bly maak as jy die Here dien. Daarom nooi ek jou. Dien die Here voluit. Jou lewe het 'n effek op ander mense se lewens. Jou lewe het 'n ripple effek. Kan positief of negatief wees. Kom ons wees die aangename geur van Jesus vir ander mense. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, help ons om U altyd so te dien dat dit 'n aangename geur vir ander sal wees, dat dit mense sal nooi na lewe toe, dat dit ander mense sal wys hoe goed is U. Here, help ons om U so te dien, dat dit 'n inspirasie sal wees, Vader. Here, maar ek wil tog bid, ouers wat nou hartseer beleef, omdat hulle kinders U nie dien nie. Want dis ook waar, die omgekeerde, as mense nie U dien nie, haas ongelukkigheid, daar's seer. En ek wil bid, Here, deur die genade, dat kinders sal terugdraai na U toe. Here, dat die boodskap, die evangelie, die goeie nuus, die ware evangelie by hulle sal uitkom en hulle sal kies om U te volg en U te dien met hulle hele lewe. Ons bid nou vir kinders ook, Here, in Jesus naam. Amen en amen. Baie dankie, goed gaan, sien jou weer. Baie dankie dat U vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordenking tyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. U maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80,000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat al reeds bydra, baie baie dankie. U maak dit moontlik. En ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as u elke keer wat u 'n video kyk net 'n bydra kan maak, gaan hierdie storie net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir u bydra, SnapScan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bankbesonderhede.